14 toutrekklubs van reg oor die land het Vrydag by die Conradie Sportveld in Tamboerskloof saamgetrek vir die Suid-Afrikaanse toutrek ontwikkelingskampioenskappe. Die burger het die aksie op kamera vasgelê. Wat is die spanne van die spanne wat vandag hier is? Die spanne wat hier is kom van oor die lengte en breedte van Suid-Afrika, van sover as KwaZulu-Natal, van Richards Bay. Ons het hier so 'n klubspan van die SA Polisie, dan spanne in hierdie omgewing uit die Oeverberg. En dan baie interessant, ons het dan ook twee spanne van Zimbabwe wat so ver as Zimbabwe gekom het om aan hierdie ontwikkelingskampioenskap te kom deelneem. Hierdie is 'n deel van 'n tweedag kampioenskappe en spesifiek vandag is dan op klubs, so dit is primêr klubs wat dan vandag teen mekaar deelneem. Toutrek, wat vertel vir my 'n bietjie meer van die fynere kunsies daarvan? Kyk, toutrek bestaan uit agt persone wat fisies op die tou trek. Elke persoon het 'n gespesialiseerde posisie. Jy het jou voortrekkers en dan het jy jou agtertrekkers. En elke persoon het 'n spesifieke werk wat hy moet doen op die tou. Ja, en dan word die agt trekkers word dan gekoppel na 'n spesifieke gewigsafdeling. Met ander woorde, gemeenschapshalwe, as dit die 640 kilogram gewigsafdeling is, daai agt trekkers mag nie meer as 640 kilogram weeg nie. Hulle mag wel minder weeg, maar jy mag nie meer as dit weeg nie. En wat verg dit om 'n goeie toutrekker te wees? Maar 'n mens moet maar uitoefenvermoë hê, sal ek sê. Toutrek is 'n baie harde sport. Dit is maar nou nie 'n sport vir enige persoon nie. Van ons trek al baie jare tou en ou word ook nie oornag 'n toutrekker. So dit is verg baie werk. En wat is die belangrikste deel van jou lyf? Man, in toutrek gebruik jy al jou spiere, al jou spiere werk wanneer jy tou trek, maar die mees belangrikste ledemate is jou hande, want as jou hande nie die tou kan vashou nie, jy weet, dan kan jy nie tou trek nie.